My naam is Roan Bekes. Ek is die samerooper van die Premium Genetics Prima Genetica Brahman veiling. Hierdie jaar was ons tweede veiling. Na uiters suksesvolle veiling laas jaar het ons gebou op daardie veiling. Daar is omtrent dieselfde hoeveelheid mense as by laas jaar se veiling gewees. En ons is baie dankbaar vir al die mense wat ons kom ondersteun het en ook vir al die mense wat kom koop het. My naam is Paul van Vieren. Ek is van ander Kok en Seun, ek is 'n afslaer. Die samekoms van die veiling was dat Eddie Thornburn en Juan Bekes het ons laaser genader. Het ons laaser ook 'n bittergoeie veiling gehou om weer hierdie jaar weer die tweede veiling te hou van die Prima Genetica veiling. Ek dink dit was nog steeds 'n reuse sukses gewees. Die duurste koe is vir 'n nuwe Suid-Afrikaanse rekord van 1.2 miljoen rand verkoop aan Marius de Beer. Natuurlik, die koe was uitmunt in 'n bees gewees. Ek bedoel, hy praat absoluut vir homself. Van die Serfontein kudde af. Ek wil net vir Jan en vir Carla ook net baie geluk sê. Ek dink regtig waar dit was 'n besonderse bees gewees en sy is absoluut die moeite werd. Ek is Carla de Kock, my Serfbred Brahman kudde in Potchefstroom. Ons het vandag lot 8 Ser 1932 aangebied op die Premium Genetics veiling en ons is baie trots om te sê ons het al vandag verkoop aan Marius de Beer. Vir 'n goeie prys van 1.2 miljoen rand waar ons baie gelukkig is. Ek dink dit was 'n uitstekende veiling gewees. Ek dink jy was uitstekende diere aangebied gewees vandag. Ek is Marius de Beer van Keerom Brahmane op Dwaalboom. Ek het vandag hierdie koei gekoop by Serfbred boerdery. Ek het laas jaar op die veiling het ek vers van hulle gekoop en ek het 'n bulkalf by daai vers gekry. Ek het vir die koei baie planne. Ek het baie goeie bulle se saad, het baie goeie bloedlyne uit en ek wil die koei spoel vir embryos en ek wil die embryos bevrug van die met die bulle se saad. Die is 'n koei wat net een keer in 'n lewe verby 'n ouste pad kom. So ek is baie gelukkig. Dankie Carla. Geluk Marius. Ja. Baie dankie. Ek wil net weer eens vir Marius de Beer net baie geluk sê. Yes, hy het goeie beeste gekoop hierdie jaar. Ek dink vorentoe gaan hy ook baie goed doen. Goeiemôre, my naam is Marius Barkhuizen. Ek is 'n senior interrasbeoordelaar. Hoe ek betrokke is by hierdie premium genetica veiling is, ek is gevra om die diere te keer. Die diere kom oor die hele land voor en daar's 16 verskillende teelers wat ek die diere gaan inspekteer het. Ja of nee woord gegee dat die diere op die veiling kan wees, so dit is hoe ek betrokke is by die veiling. Vir jong opkomende boere sal ek aanbeveel dat hy weet dit is 'n redelike langtermyn ding. Ek dink wat 'n ou moet koop in die begin moet jy reg koop en dan leer by mekaar, ondersteun mekaar en kom ons wees positief en ek dink met die Brahman ras gaan dit baie goed. As ons almal saamwerk en positief is, dan kan daar net goeie dinge gebeur in die ras. Maar ek is baie trots om deel te wees van die ander Kok en Seun span Limpopo. Ons hou baie goeie Brahman veilings oor die algemeen. Ek dink ons hou al meeste van die rekords al. Ons probeer maar ons beste vir die kliënte en ons probeer om goeie verhoudings te hê. Ons hou van 'n langtermyn verhouding met 'n kliënt. Ek dink dit was 'n moeise suksesvolle veiling gewees en ons het die rekord gevat vir 1.2 miljoen rand op die Brahman koei van Serfontein. Baie dankie. Ons nooi graag almal uit na volgende jaar se veiling wat ons beloof nog beter kwaliteit diere sal wees. Baie dankie.